Patrick. Kom hier. Jesus is hierdie verlore skapie se herder. Jesus is my anker. Jesus is die perfekte meester. Dit is so die moeite werd om sy voorbeeld te volg. Jesus is my begin en einde. Jesus is my toevlug. Jesus is die enigste hoop en oplossing vir die wêreld en sy probleme. Dit begin by Jesus en dit eindig by Jesus. Jesus is die antwoord op al my vrae. Jesus is altyd daar vir my. So Jesus is die vennoot in my besigheid, my alfa in die oggend, my omega in die aand. Jesus is my voorbidder by die Vader en draer van God se beloftes. Jesus Christus is my rots en my redder. Jesus is my alles, sonder hom is ek niks. Jesus is die alfa en die omega, die begin en die einde. Jesus is die enigste middelaar wat my verhouding met God kon kom regstel en die enigste persoon wat die prys vir my sonde kon kom betaal. Jesus is God wat mens geword het, sodat almal voor hom sal buig en bely dat Jesus Christus is die Here. Jesus is my vrou wat my gelei het na die Here toe. Jesus is my begin, my einde, my alfa, my omega en sonder hom is ek niks. Jesus, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die naam bo elke naam en hy is meer as genoeg. Jesus is my almagtige geneesheer. Jesus is liefdevol. Jesus is my veilige hawe. Jesus is die soetste naam vir my. Jesus is my beste vriend, want hy sê dit self. Jesus is iemand wat 'n realiteit is elke dag in my lewe. Jesus is die bonatuurlike God wat mens geword het, wonderwerke kom doen het, juis om die hart van die Vader vir die mens te wys. Hy is ons bron, hy is my bron van ware hoop, ware vreugde, ware lewe. Jesus is die begin en die volëinder van ons geloof. Jesus is teenwoordig. Jy hoef hom nie te soek of na hom te roep nie. Jesus is met jou altyd. Jesus is vir my die groot geneesheer, soos in Jesaja 53 vers 5. Deur sy wonde is daar vir ons genesing. Jesus is groter as jou grootste krisis. Hy is die Here, hy is God. Bring jou krisis na hom, buig jou lewe voor hom. Jesus is die ewige lewe. Jesus is genade. Jesus is vrede. Jesus is liefde. Jesus is my Vader, my Skepper, my Beskermer en bovenal my Geneeser. Jesus is my alles. 4 woorde. Jesus is my alles. Wie is Jesus vir my? Baba in die krib, die sielsmarte by Getsemane. Maar vir my is Jesus die ridder op die wit perd wat my kom haal. Liewe Jesus is my one-stop shopping mall. Ek kry alles wat ek nodig het by hom. Jesus is die helderste lig in my lewe, my anker en my verlosser, die een wat sy lewe vir my opgeoffer het sodat ek vir ewig kan lewe. Vir my is ons Here alomteenwoordig. Jesus is my leidsman, my verlosser en my beskermer. Alle eer aan hom. Jesus is my herder. Jesus is ons herder en verlosser. Jesus is my baken van lig. Hy is my krag en hy is my hoop. Jesus is vir my die herinnering dat ons nie van hierdie wêreld af kom of hier behoort nie. Hy is die orde in die middel van chaos en 'n veilige plek vir my om te rus. Jesus is my verlosser, my daaglikse bron van krag. Jesus is my redding en die een wat my help besluit te maak elke dag. Jesus is my beskermer en my steunpilaar. Jesus vra nie baie nie. Hy vra alles, want Jesus is die Here. Jesus is my beskermer. Jesus is die stilte in my chaos, my asem in al my storms. Jesus is my Here. Liewe Jesus is verlosser in my lewe en net 'n wonder om te hê. Jesus is my verlosser en hy kom weer. Is jy gereed? Magtig, awesome, amazing. Vreugde, vrede, liefde. Dit is Jesus. Hy is die seun van God.